geestelike vaders en moeders. Ons het geestelike vaders en moeders nodig in ons gemeente. Hoor jy, 'n geestelike vader, 'n geestelike moeder, as die babietjie gebore is, slaan nie op vlug nie. Dis 'n slegte moeder, stem julle saam. 'n Geestelike pa los nie sy vrou as die babietjie gebore is nie. Hier kry sukkes, wat noem ons hulle fly by nights. Nee? Ons is nie sulke papas en mamas nie. Ons kort geestelike vaders en moeders wat verantwoordelikheid aanvaar. Nou, ons het net een God en Vader. Maar, hoor wat sê Paulus? Paulus skryf in 1 Timoteus 1 vers 2, sê, aan Timoteus, wat sê dan? My? Kom, sê dit saam, aan Timoteus my? Ja, hy sê vir Timoteus, hoor die Timoteus, jy is my eie kind in die geloof. En dan skryf hy genade, barmhartigheid en vrede van. Hy sê dit dieselfde vir Titus. Hy sê net die volgende boek verder, sê Titus 1 vers 4, aan Titus my? My eie kind in die geloof. Hoekom doen Paulus dit? Want hy aanvaar verantwoordelikheid. En weet jy, dis eintlik wonderlik van Paulus. Paulus het so belê in Timoteus, hy het so belê in Titus, dat vir Timoteus het die predikant geword in Efese. Titus het die predikant geword in Kreta. Nou, ek is so dankbaar, want hierdie is 'n span ding. Dis nie 'n ek nie ding nie, dis nie 'n jy ding nie, dis 'n ons ding. Weet julle hoe dankbaar is ek, dat waar's Rian? Rian het in graad 9 by die kerk gekom. Graad 9, standaard 7 vir die van julle wat nie weet nie. En ons gemeente het verantwoordelikheid aanvaar vir hom. Natuurlik, sy ma en pa het hom reg groot gemaak, Dani, Trudy, dankie vir julle. Maar hy is 'n predikant vandag, omdat ons hierdie ding doen. Waar's Chris? Chris van Skalkwyk. Hy het ook omtrent hier gekom op graad 7 of 8. Dieselfde, hoe oud was jy? Wat is graad was jy toe in die kerk gekom? Jy was 'n bietjie ouer. Matriek. O, okay, soos het jou laat gekry. En was net betyds vir jou gekry. En maar hy is ook 'n kind van hierdie gemeente. Hy is 'n kind van hierdie gemeente. En dit wys vir ons dat die ding werk klaar. Hierdie disipelskap masjien van ons werk klaar. Maar kan julle dink as almal van ons wat hier sit, sê, oor die ek is hier in my geloof en ek gaan na die volgende fase toe beweeg en ek gaan daai groeistap neem, ons gaan groei, ons gaan beweeg. Weet julle wat gaan gebeur? Ons gaan hierdie wêreld vir Jesus omkeer. En is klaar nie net Durbanville, Brackenfell, Belville, Kuilsrivier, Kraaifontein en Parel, nee, ek weet nie waar julle almal vandaan kom, ons het selfs mense van Hartenbos om Jan. Dis lankalweier is dit. Ons bedien al mense reg oor Suid-Afrika. En ek wil sommer vir die mense aanlyn, wil julle nie net in die comments ook sê waar julle vandaan is nie. Ek gaan na die tyd kyk. Ek wil graag sien waar as julle vandaan. Ek het nou die gaan drink ek saam met een van die gemeentelede koffie en ek sê toe net hierdie woord en dit is forging. Dis wat ons moet doen met die volgende generasie. Ons moet hulle forge. Ons moet, soos wat jy staal in die vuur indruk en hom rooi warm maak en jy sit hom en jy begin hom slaan. Dis wat ons moet doen met die volgende generasie. So wat moet ek doen? Dalk is jy weet jy's 'n geestelike vader en moeder. Jy het daai kapasiteit en jy's op daai groei. Hier's 'n paar goed wat ek jou wil sê wat jy moet doen en jy moet notas maak. Jy moet volhard in die geloof. Paulus sê jy moet staan en pas op dat jy nie val nie. Pas op vir sonde, want die duivel wil hê ek en jy moet val en ons getuienis diskrediteer. Volhard in geloof en wees konstant. Wees konstant in jou gebed, wees konstant in jou optrede, wees konstant in jou belegging in die jonger generasie. Hê 'n hart wat breek vir die verlore mense daar buitekant. Moenie verby 'n verlore ou stap en net verby stap nie. As jou hart verby iemand stap, ek het 'n boek gelees eendag wat as jy vir iemand stap en jy het niks wat jy kan doen nie, bid in jou gedagtes, net daar vir daai. Kry 'n hart wat breek vir die wêreld. Dien, stel die voorbeeld. Jesus het voete gewas. Hoorie, ek en jy kom nooit op 'n plek wat ons opgradeer, wat ons nie meer voete was nie. Vind 'n manier om iemand anders se voete te was. Kry 'n begeerte om self te groei en dan 'n begeerte om ander te help groei. Dis wat geestelike ma's en pa's doen. 2 Korintiërs 13 vers 11. Ken of julle kan vorentoe kom sê streef na geestelike volwassenheid. Kan ons nie 'n gemeente wees wat hande vat en mekaar help om geestelik te groei nie? Kan ons nie so 'n gemeente wees? Hier is die finale uitdaging. 2 Timoteus 2 vers 2 vir ons wat op hierdie fase 4 is. Paulus sê vir Timoteus, wat jy my voor baie getuies hoor verkondig het, moet jy nou toevertrou. Jy moet dit nou toevertrou aan die volgende generasie. Verstaan julle wat nou gebeur? Ons het belê in Rian, ons het belê in Chris. Hulle het nou die werk om dit weer in die volgende generasie te doen en hulle doen dit. Ons het elke Sondag wat ons die woord hier bring, maar op 'n stadium is dit jou werk. Nou, almal gaan nie predikante word nie, almal gaan dalk nie op dieselfde plek wees nie. Waar is Albie? Ek het Albie gesien. Maar Albie is besig om 'n selleier fabriek te maak daar. En jy moet by hom hoor wat moet jy doen. Albie,
sê reg vir hulle, gaan nou na jou toe kom. Albie, staan net op wat hulle jou kan sien, sorry dat ek jou op die spot sit. Kan jy opstaan, het Albie net, dis Albie, hy lei ons selleiers op. En gaan na hom toe, hoor hoe doen die mense, dat ons die volgende generasie kan toerus vir die werk van die Here. Okay.